Goeiedag. Ek herinner jou vanmôre dat ons hulp is in die naam van die Here. Hy bly vir altyd getrou en hy laat nooit die werke van sy hande vaar nie. En ek groet jou dan ook in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Heer onse God, ons staan in onsekere tye. En ons weet nie altyd herwaarts of derwaarts nie. Daar is so baie dinge wat in ons gemoed maal. So baie dinge waaroor ons wonder. Ons wêreld het verander. En ons is nie doodseker of ons dit ook enigszins sal kan hanteer nie. En daarom kom hou ons vanmôre aan U vas. Aan U, die woord en die beloftes. Ons hou vas aan die belofte van die woord, dat het ook nooit onverrigter sake na U terugkeer nie. Kom dan ook asseblief, Here, spreek deur die woord en deur die gees, en maak ons harte daarvoor ontvanklik. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Ek wil vanmôre een enkele vers lees uit Psalm 50, die 15de vers. Daar staan: roep my aan in die dag van benauwdheid, ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Roep my aan in die dag van benauwdheid, ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Almal van ons het belangrike nommers wat ons ergens neerskryf sodat ons dit kan gebruik, maar hoe meer ons ook hierdie nommers gebruik, hoe meer onthou ons dit. En so glo ek is elke een se identiteitsnommer en bankrekeningnommer van so groot waarde dat ons dit sommer uit ons koppe uit onthou. Nou weet ek nie of dit is omdat dit so in ons ingedrul is deur die tyd nie, maar ek kan vandag nog my weermagnommer en my studentennommer onthou, al is dit ook dat ek 40 jaar gelede laas dit nodig gehad het om te gebruik. Maar ek wil vanmôre vir jou sê dat die belangrikste van alle nommers is 5015. Dis die telefoonnommer van die hemel. Dis die nommer wat jy en ek kan skakel as ons op moedverloorse vlakte sit, as ons radeloos is oor ons omstandighede, as ons inderwaarheid hoop opgegee het op die lewe en op die toekoms, en as dit vir ons baie kere lyk asof ons probleme onoorkomelik is, en dit baie kere selfs wel is. Jy sien, 5015 herinner ons aan Psalm 50 vers 15, waar ons hier die wonderlike uitnodiging van die Here kry as hy met ons kom praat en sê: roep my aan in die dag van benauwdheid. Dis God se uitnodiging aan my en aan jou. En hierdie wonderlike uitnodiging word dan ook opgevolg met 'n wonderlike belofte: ek sal jou uithelp. Daarom hoor ek hier in Psalm 50 vers 15 dat die Here vir my en vir jou een ding kom sê: roep my aan en begin leef vanuit my beloftes. Gelowiges het deur al die eeue heen hierdie telefoonnommer van die hemel gebel. Deur al die eeue heen het gelowiges ook begin leef vanuit God se woord en God se beloftes. En die Hebreërs skrywer vertel vir ons daarvan. Wanneer hy praat oor hierdie helde van geloof, vertel hy vir ons van mense wat geleef het vanuit God se woord en beloftes. Daar staan in Hebreërs 11: omdat Noag geglo het, het hy God op sy woord geneem en het hy aan die ark begin bou toe dit nog kurkdroog rondom hom was. Omdat Abraham geglo het, het hy God gehoorsaam en uit sy gemaklike omstandighede weggetrek, 'n onbekende en 'n onsekere toekoms tegemoet. Wanneer Paulus
om voor koning Agrippa moet verdedig, is daar net één argument wat hij aanvoer tot sy verdediging. Ga lees dit maar daar in Handelinge 26 vers 6, als Paulus daar staan en sê, en nou staan ik terecht, omdat ik my hoop gevestig het op die belofte wat God aan ons voorvaders gemaakt het. Hier die belofte van God is die basis, is die fundament, is die motivering van Paulus' leven. Ons leven tans in baie onzekere tye. Dalk die onzekerste tye van die afgelopen klompie dekades. Niks wat voorheen vir onzekerheid geskep het, kan dit eindelijk op die huidige tyd meer doen nie. Alles het verander en ons weet ook dat vir die afsienbare toekomst daar nog meer dinge sal verander. En dit lei tot groot onzekerheid by die meeste van ons mense. En hierdie onzekerheid waarmee mense leef, beïnvloed ons gedagtes, ons dade, beïnvloed ons totale lewensingesteldheid. Die onzekerheid waaraan kinders en jong studerendes onderworpen is, en hierdie tye begin hulle tol eis, want ek hoor en ek sien hoe dat hierdie jong mense eintlik sonder enige hoop is vir die toekomst, en hoe hulle begin om die lewe se betekenis te bevraagteken. Die toenemende werkloosheid en die finansiële onzekerheid wat eintlik aan die toeneem is, se gevolge is dat mense met vrees lewe vir die toekomst. Alle sekuriteite waarop ons lewe, ons hoop, ons toekomst gebou het, het eintlik in mekaar getuimel. En die gevolge daarvan, die sien ek al hoe meer in mense se lewens. Moedeloosheid, radeloosheid, swartgalligheid, hopeloosheid, ja, selfs depressie. En dan vergeet mense baie maklik van hier die belangrikste van alle nommers, 5015. Godse volk Israël het ook in sulke onzekere tye geleef, toe hulle uit Egypte uitgetrek het, deur die woestijn naar die beloofde land toe. In die woestijn, daar waar hulle baie zwaar gekry het, en moeilike omstandighede beleef het, het later vir hulle ook een soort van een gemakzone geword. Hulle het gewoond geraak aan daar die levenswijze en levensstijl. En nou wacht daar vir hulle groot uitdagings. Uitdagings waarvoor hulle nie eintlik kan sien nie. En hulle het geweet dat niks meer gaan wees soos voorheen nie. Al wat hulle geweet het, is dat daar vir hulle bloed en zweet en trane in die toekomst wag. En dit maak hulle bang en onzeker. En dan vergeet hulle van hier die belangrike nommer 5015. En hulle maak vir hulle een goue kalf om te aanbid. En ons is net so bang en ons is net so onzeker oor die toekomst. En ons maak vir onszelf net so makkelijk goue kalvers, omdat ons vergeet van 5015. Baie mense soek hulle troos aan die onderkant van die bottel. Vele mense se lewenssekuriteite lê in dit wat hulle in hulle koskaste en in hulle bankrekenings kan wegbeheer. Die meeste van ons ken ons finansiële raadgevers se nommer uit ons koppe. Ons hou die aandelebeurs met valk oë dop. Maar ons vergeet van 5015. Luister mooi na Godse belofte in Exodus 34 vers 10. Hy kom na sy volk toe in hierdie onzekere tye. Hy weet wat in hulle hart en gemoed omgaan.
En dan sê hy vir hulle, ek sluit nou een verbond met julle. Voor jou hele volk gaan ek magtige dade doen, wat nog nooit tevore op die hele aarde onder enige nasie gedoen is nie. Wat ek vir jou gaan doen, sal hulle met ontzag verval. In hierdie onsekere tye benadruk God nie Israëlse krag nie. Hy herinner hulle aan sy krag. Hy wys nie vir Israël op hulle vermoëns nie. Hy praat met hulle oor sy vermoë. God rus in hierdie onsekere tye sy volk toe vir die pad wat hulle moet loop die toekoms in. Deur vir hulle te wys op sy groot krag en sy almagtige vermoëns. Dis die enigste fundament waarop ek en jy ook in hierdie onsekere tye kan vasstaan. Want jy sien, Godse belofte staan vas. Dit staan seker. Dit staan onwankelbaar. En Godse belofte is nie in sand geskrywe dat het sommer maar kan wegwaai nie. Godse belofte aan jou en aan my is met die bloed van Jesus Christus geskrywe. Daarom dat Paulus in 2 Korintiërs 1 vers 20 met soveel oortuiging kan sê dat Christus is die ja van God op al sy beloftes. Christus is juist die bewys dat God nooit kan en wil en sal teruggaan op sy beloftes wat hy vir jou en vir my gee. Baie kere stroop die lewe ons van emosionele en geestelike energie, sodat ons eenvoudig nie in staat is daartoe om die uitdagings waarvoor ons staan te kan hanteer nie. In sulke omstandighede, so kan die meeste van ons ook maar getuig, weet ons ook nie aldag wat en hoe ons moet bid nie, maar het is dan dat die inwonende gees van God tot my en jou redding kom. Wanneer ons sug oor al die eise wat ons moet hanteer. Wanneer die reëse vir ons te groot raak en hulle besig is om ons te oorrompel. Wanneer ons geestelike energievlakke so laag is, dat ons nie eers in staat is daartoe om hier die hemelse nommer te bel nie, dan doen die Heilige Gees dit namens ons. Kan ek jou vanmôre herinner aan hierdie aangrypende woorde van geruststelling wat ons in Romeine 8 vers 26 en 27 vind. Luister mooi, daar staan die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is. Want hy pleit volgens die wil van God vir gelowiges. Het jy mooi gehoor? Die Gees pleit vir my en vir jou volgens die wil van God. Dit beteken dat wat die Gees vra, sal God gee. Hy pleit dan vir my en vir jou in ooreenstemming met God se wil. Dink jy dit in, God pleit by God vir jou en vir my. Ek weet nie van jou nie, maar vir my is daar min dinge so geruststellend as juist dit. Bou daarom jou lewe op God se beloftes. Dit staan vas dat hy vir jou sal uithelp. Nie altyd soos jy dit wil hê nie, nie altyd wanneer jy dit wil hê nie. Hy help vir jou en vir my op so 'n manier uit, dat dit ook altyd ten goede vir my en vir jou uitwerk. En daarom sal ons God eer. Jy sien, ons sal nie anders kan nie, wanneer ons 5-0-1-5 bid, en daardoor eintlik die kragte van die hemel ontsluit, dan raak een mens bewus van Godse goeie hand in jou lewe.
En dan begin je raak zien hoe dat die Heere toe deure vir jou oopmaak op een ander wijze en op een ander plek baie keer. Jy sien hoe God wonderlijke dinge begin laat gebeur. Jy ervaar God sy kracht. En ook hoe dat hy vir jou die vermoëns gee om midde die moeilikste van omstandighede steeds kop oor water te kan hou. Gee dan spontaan aan God die eer wat hom alleen toekom. Lewe met respek en eerbied voor en met God in alle omstandighede, op alle terreine van jou leven. Hou rekening met God, selfs in die kleinste detail van jou leven. Gaan lees weer Psalm 50 en dan sal jy sien al wat hy vra, is lof en toewijding en aanbidding. En dat jy en ek sal begin leef vanuit sy beloftes. Die hemelse telefoonnommer is bekend. Die hemelse kracht, of kan ek eerder sê, Godse kracht is tot ons beskikking. Bel 5015 en sien wat gebeur. Amen. Heer onze God, ons wil vaststaan op die belofte. Ons wil vasthou daaraan dat U vir ons sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dankie Heer, dat ons kan weet, U is getrou aan die woord en aan die belofte. Help ons om van daaruit te begin leven in hierdie onzekere tye. Ons bid het alles tot die eer van die grote naam. Amen. Luister dan ook saam na hierdie lied, sing dit ook sommer saam oor God se woord en God se beloftes waarop ons vaststaan. My woord is vol beloftes.
sal jou antwoord. Ek gee jou my woord is vol beloftes. Ek gee jou my woord is die waarheid. As jy net in my wil blij, en my woorde ook in jou, dan sal jy vra net wat jy wil, en ek sal jou antwoord. Ek gee jou my die seën van die Heere, leef met sy beloftes. Die Heere sal jou seën en jou beskerm. Die Heere sal jou genadig wees en tot jou redding verskyn. Die Heere sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.